Goeiedag, ek is Marieke de Tooi en ek gesels vandag 'n bietjie verder met ons rondom trauma en hoe ons liggame reageer teenoor trauma. Jy het seker nou, as jy so gespanne voel of trauma beleef, het jy gevoel jy voel kwaad, jy wil iemand, jy wil beklei, jy wil veg, jy met iemand wil veg of jy wil vlug en jy kan nie een van dit doen nie. Dis hoe die Here ook ons liggame gemaak het, juis om ons te beskerm, sodat ons kan veg of laat ons kan vlug. Sodra ons in 'n gevaarsituasie is, dan aktiveer ons brein, aktiveer adrenalien, sodat ons kan veg of vlug. Jy sal byvoorbeeld voel jou handpalms bly gesweet, of jou maag voel of daar so vlinder in jou maag is. Dit is doodnatuurlik in 'n stresvolle situasie wat onder andere natuurlik dan ook nou trauma is. Is dit heel normaal as jou liggaam reg maak om tot aksie te gaan? Ek wil hê jy moet dit identifiseer. Is ek 'n persoon wat byvoorbeeld veg of vlug of vries? Vries gaan wees as jy onttrek, baie mense sal sê 'n stilstype. So, identifiseer dit vir jouself sodat jy jouself kan verstaan, laat jy jou liggaam kan verstaan. Ek nooi jou tog uit om bietjie te gaan kyk hoe reageer jou simpatiese stelsel binne in 'n trauma, sodat jy kan weet wat jy moet doen om die stresvlakke af te bring. God sê tog, hy het ons almekaar geweef in ons moeder se skoot. En so het hy jou aan mekaar geweef met die fynste detail, juis om jou ook te help om stres en trauma situasies te hanteer. So ek wil vandag vir jou nooi en ek wil vir jou sê, raak gemaklik met jou liggaam. Raak vriende met jou liggaam. As jy agressie kry, weet dis om jouself te beskerm. Nie met om ander mense uit te haal en die arme hond te skop of die kat te skop as jy by die huis kom nie. Om jouself te verstaan en om jouself te verdedig. So gaan kyk daarna en in die loop van hierdie reis gaan ons kyk hoe jy dit produktief kan gebruik, hoe die stres kan uitkom, hoe die terugtrek, hoe jy makliker byvoorbeeld, kom ons sê as jy vlug, hoe jy net makliker kan terugkom. Maar weet jy, ek wil vir jou sê rondom dit, weereens vertrou God want hy het jou gemaak. En hy is in beheer, hy is so in beheer, hy ken tot die getal hare wat jy het, ons wat bless het, bietjie minder, maar die getal hare, hy weet tot as daar 'n haar van jou kop afval. So, vertrou hom. Hy gaan dit vir jou doen, hy gaan jou help, want hy sê so, hy is jou helper. Kom ons bid net saam. Ag Here, ek wil vir u dankie sê dat u ons helper is. Dankie dat u tot weet hoeveel hare het ek op my kop en wat uitval, Here, soos u in beheer. En ek wil vir u vra om elke persoon te help om gemaklik te raak met hulle liggaam te verstaan, sodat hulle, Here, dit wat hulle het, om staande te bly, wat u hulle gegee het, dat hulle dit reg aan kan wend. Want u het hulle geweef in hulle moeder se skoot. Dankie Jesus dat ons dit in die wonderlike naam kan vra. Dankie God, drie eenheid. Amen.